Dank u, Heere. Vader, dank u. I just want to speak the name of Jesus. I want to speak Jesus. Heere, help ons om in hierdie tyd Jesus uit te spreek, Jesus te praat. En ek bid, Heere, dat met ons tyd wat ons so saam gesels, net bedien vir oggend kom, kom raak elke hart aan, elkeen wat net inluister na die boodskap, die ons harte sal kom aanraak, ons denke sal vernieuwe. En soos die eerste lied wat ons gesing het, Heere, dat die passie net opnuut in ons harte sal kom brand, dat daar 'n nuwe vuur in ons binneste aangesteek sal word. Kom, kom werk in ons, kom werk deur ons, bid ek, in Jesus naam vanoggend. Amen en amen. Great, jy kan my sitplekke neem. Ek wil net iets uit my hart uit net met die deel vanoggend, dis niks niets nie, dis goed wat jy al baie keer gehoor het, wat ek al soveel keer al gebedien het en gesê het. Het brand net regtig in my hart, ons van hierdie goed wees sal hoor, en dat jy net vanoggend, kyk waar jy staan, waar is jou wandel vanoggend? En ek het al 'n paar keer gesê, eintlik al van verlede jaar af, dat in die tyd wat ons nou in leef, het ek en jy so geleentheid om die liefde van Jesus te demonstreer, om regtig dit wat hierdie lied nou gesê het, ons het so geleentheid to speak Jesus. En baie keer vra iemand, wat praat jy? Wat se taal praat jy? Ja, ek praat Afrikaans, I speak English. Mina kluma van ek alo. Wat ook al. Maar as kinders van die Here, I speak Jesus. Ek praat Jesus. As my interessant, toe ons nou weg was by Marlos, nou, wat lekker is van Marlos, jy ry so al teen die krokodilrivier, ry teen die kreer se heining, nou ry ek fiets, nou oralster kry jy mense, nou vras daar leeuws en goeters is, of iets interessant, of olifant, dan is daar altyd 'n klomp mense. Nou wat lekker is, nou ry jy, en dan stop ek met die fiets nou aan, en kyk jy maar, en soek, en kyk of jy iets kry, en as jy mense kry, dan begin jy te praat met mense, en weet my die hartseer is, elke keer as ek mense gekry het, raai wat praat almal oor. Wie kan raai? COVID! Yes, op een stadium, ek wil opkrek. Elke ou, jy begin, jy praat oor die leeuws, wat jy sien. Ons het nou omtrent, baie daar, het ons nou leeuws gekry. Nou staan jy nou, dis nou, jy is een belevenis eintlik, want jy staan hier, daar is net een stuk draad tussen jou, en die leeuws lees so 150, trek jy 100 meter van jou af, let al leeuws. En dan staan jy leeuws, en dit begin by die leeuws. En dan gaan dit oor na COVID toe. En weet men, as jy daar wegry op jou bicycle, dan jy sommer opgeklits, negatief. En as jy net 'n hoesie gee, dan dink jy, het ek alweer die pes. Maar, we speak COVID. Kornet, hy so echo, wel so'n bekie. We speak COVID. En as kinders van die Here, wil ek jou uitdaag, let's speak Jesus. Nie speak COVID die hele tyd, kom ons vat geleenthede, en weet wat, dis 'n uitdaging. Jy moet jouself oefen, en vra, en weet wat, kom ons vra vir die Here vir wysheid. Here, hoe kan ek hierdie gesprek vat, hierdie geleentheid gebruik om mense by Jesus te kry, om te praat oor die goedheid? Hoekom? Because your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire, het hierdie lied gesê. I want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety.
to every soul held captive by depression, I speak Jesus. En ek was self skuldig. Baie keer dan ry ek daar weg, dan denk ek, ek het nou lekker in die slag gehad. Ek het nou lekker saam in die negatieve gesprek deelgeneem. En wie wat dit word vir my, dit is beteken asof het een competitie word. Is jy agtergekom? Dan praat hierdie ou oor sy simptome wat hy gehad het. Dit is amper asof jy, nou, dit is niks. Myne. Dit is asof, dit is, Here help ons, dat ons ander woordeskat sal ontwikkel. Here help ons, dat ons amper een ander taal sal spreek. Dat ons een ander taal sal begin praat. Here help ons, dat ons geleenthede sal gebruik om U naam te verhoog. En dan weet julle wat gebeur as jy oor COVID praat. Wat is die volgende gesprek? Die? Vaccine, to jab or not to jab. En ek gaan nie daarover praat nie, ek het die hele boodskap daarover gepraat. En dis waar die volgende gesprek gaan. Ah, mense, wat sê Jonathan? Die government. Die government. En dan, hier is reg, dan begin die volgende gesprek, die government. Hoekom die naam van Jesus? Ach, weet wat, Psalm 91, hy sê, omdat hy my lief het, sê God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. En die vraag is, hoeveel mense daar buiten ken regtig die naam van die Here? En die hartseer is, as kinders van die Here, ken ons regtig nog sy naam. Weet ons regtig nog wie hy is? Spreuke 18 vers 10, wat hy sê, die naam van die Here is een sterk toring. Die regverdige hardloop daarin en word beskut. Hardloop ek en jy nog na hom toe. Sy naam is soos een sterk toring. Speak Jesus, hy is soos een sterk toring, want toe ek kan hardloop. Hardloop ek en jy nog sterk na toring toe. Psalm 20 vers 8, hy sê, sommige roem op strijdwaans en ander op perde, maar ons sal roem op die naam van die Here, onze God. Waarop roem, ek en jy, wees vir my deesda, ons roem baie keer, party ons roem meer op die jab. Ons roem aan allerhande goeders, maar roem ek nog in die naam van die Here. Psalm 22 vers 23 skryf daar wat hy sê, ek wil die naam aan my broeders vertel. In die vergadering, die naam prys. As ons saam met mense by mekaar kom, wil ek nog mense vertel van sy naam en wie hy is. Are we speaking Jesus? Wat is die taal, ek wil het amper noem, wat is die taal wat ek en jy nog praat? Gisterochtend ons bezig met de beradingskursus en gisterochtend praktische werkswinkel gehad, wat gegaan het oor stress, depressie en een ding wat hulle noem compassion fatigue. Uitbranding. En die gevaar wat beraders eindelijk het, prof Wenzel Koetser, wat die werkswinkel aanbied en wat die hele werkswinkel, die hele kursus saamgestel het, sê dat in oor beraders is daar een beginsel van dat hulle in groepe, dat hulle elke 3 maande dat beraders gaan vir die briefing, ontlading en net gaan aflaai. Want wat gebeur is, jy raak so oorlaai, jy is elke dag so bezig met gesprekke van mensese krisisse, dat jy begin voel alsof jy self die krisisse het. En jy kry wat hulle noem naderhand compassion fatigue. Jy brand uit, want jy is die hele tyd besig om uit te gee, maar die hele tyd besig om al hierdie negatieve stories te luister, van verkrachting, molestering, tot depressie, tot watse krisisse mense beleef, en jy is die hele tyd blootgestel aan die gesprekke, en wat het doen is, dit bring geweldige stress oor jou, dit put jou uit, maar het maak dat jy naderhand kan begin of afgestomp raak,
Of dat jy self in 'n depressie beginne ingaan. En self in die diepe stress in gat ingaan. En ek besef toe hy so praat, toe ons breek verteeg en praat ek met Prof Wenzel en ek sê, maar gebeur dit nie ook met ons gesprekke wat ons het met mekaar? Want as jy dink, hoeveel positieve gesprekke, as jy met mense sit, het ons? Hoeveel van die gesprekke is negatief? En nou begin ons ook, hy sê, hy is besig om te werk aan 'n kursus oor COVID fatigue. En ons raak uitgebrand. En wie wat? Ons word, ons kom op 'n plek wat ons afgestomp raak. En ons brand mekaar uit. En wie wat sê hartseer? Dit begin my vreugde te steel. Dit steel my blydskap. Dit begin my vrede te steel, sonder dat ek het besef. Dis asof, weet die vijand kom en hy vat so bietjie by jou, so bietjie by jou. Hoe praat hulle altyd van, jy kook een para, jy kook paras. As jy paras kook, jy kook hulle stadig, en kom hulle nie eens achter, hulle kook nie. En die vijand doen precies die selle. Hy steel, bietjies by ons. En ons besef het nie amper, maar dis asof hy kontrol jou stadig in. Hy bring jou in sy wip in. En hy prak jou in, en hy trek jou in, totdat hy jou binnen in die wip kan kry. Totdat jy by plek kom, wanneer het amper te laat is, en jy het jou hoop verloor. Jy het moedeloos geraak. Johannes 10:10 wat sê, die vijand het gekom om te steel, te slag en te verwoes. En wat doen hy? Hy wil jou vreugde steel, hy wil jou blydskap steel, hy wil jou vrede steel. En dan begin hy op 'n plek te kom, wat hy jou slag. En hy sê, hy wil jou verwoes. Die Engels sê, he comes to steal, to kill, to destroy. Hy wil jou verwoes. Hoe wil hy jou verwoes? Hy wil jou bring op 'n plek, wat jy eintlik in survival mode is. Hulle sê, survival is the lowest form of life. Jy bestaan net. Jy het nie hoop nie. Jy het nie vreugde nie. Jy het nie blydskap nie. Jy het nie geloof nie. Jy haal asem, maar jy leef nie meer nie. En dis wat hy wil doen aan jou. En ek het hierdie woord al lang terug bedien, en ek wil het net weer hierdie 8 punte noem. En ek wil hier moet vanoggend al kyk, waar is jy in hierdie 8 punte? Hier is 8 stappe, hier is een proces, ek wil net, en het kan anders er ook wees, maar hier is 8 dinge, waar die vijand begin, waar hy begin, en een trappie vir trappie, wat jou in kontrol, wat hy jou leven wil steel. En ek wil dit eerstens demonstreer, julle ken al allemaal hierdie, en ek het al soveel keer gebruik, maar het blyf vir my, seker een van die effectiefste, ach Wayne, kom help my asseblief, julle ken hom al. Wat doen die vijand aan ons? Hoe werk hy met ons? Hoe kontrol hy ons in? Hoe vang hy ons in sy wip? Wat die vijand doen is hy kom en hy trek 'n doek oor jou. Hy gooi 'n lap oor jou. Dan slaan hy jou. Dan voeter hy jou. Dan haal hy die lap af. Dan sê hy, Owain, yes, die Here is daarom kwaad vir jou. Die Here het omtrek van jou. Dan gooi hy weer een doekie oor jou. En weet wat, dan slaan hy jou met siekte. Hy slaat jou met financiële probleme. Hy slaan jou met teespoed. Dan trek hy die lak af. Dan sê hy, Wayne, die Here slaat jou daarom met teespoed. Yes, Wayne, die Here is bezig om jou by te kom. Wayne, jy het so twak aan gejaag, jy het so droog gemaak. Die Here onttrek hom van jou. Maar weet wat doen die vijand nog? Hy kom, dan trek hy 'n doek, 'n godsdienstige doek oor jou, soos 'n religious spirit. En weet wat, nou kom die vijand, dan sê hy, Wayne, jy is daarom nou alleen hoor, daar is niemand saam met jou, jy is op jou eie. Dan sê, weet wat, Wayne,
Wie u lang al buik doen. Dan sê Wayne, kyk, hoe is jy op jou eie? En weet wat, hy sal kom, dan lieg hy, want we sien, die vijand het gekom, hy is een leenaar, hy is een mensenmoordenaar van die begin af, sy grootste tool is, hy lieg vir ons. Dan lieg hy vir jou met hierdie godsdienstigheid, en hy sê, Wayne, weet wat ou maat, jy kan nie sê as kind van die Here, jy het hoop verloor. En Wayne, jy kan nie sê dat jy nie geloof het nie. En Wayne, jy kan nie vir mense laat weet, jy het nou krisis en jy het moeilikheid nie. Want weet wat, kinders van die Here doen het nie, want ons kry te skaam. Hy lieg vir ons en sê, moet God hierdie godsdienstigheid. Jy kan nie wys, jy sit in die gat nie, want jy is moes een kind van die Here. Kinders van die Here beland nie op een plek van depressie en negativiteit nie. Ook is laatste ene, ou Wayne. Jy sien, jy het nie genoeg skrifversies gekwoteer. Nou sit jy met die gemors. Ou Wayne, jy het nie genoeg die regte goed gepraat nie. Nou het hy jou kop beet. Ou Wayne, jy dink nie reg nie. Ach, thanks so much. En hoeveel keer kom ons nie op die plek, wat ek kry te skaam. Ons het krisis. Ek weet, hoeveel keer het ons nie al van mense gesê, en Amanda, of hoeveel keer het jy dat nie al beleef, dat jy kom, en dan kom sê, en dan sê, Wayne, hoekom het jy nie gebel nie? Wanneer jy in een gat sit, hoekom het jy nie, ons net laat weet nie? Jy sit, daar is nie kos in die huis nie. Jy het jou werk verloor. Maar nee, trots. Ek gaan niemand bel nie. Ek gaan vir niemand sê nie. Want weet wat, die vijand kom lieg en dan sê hy vir jou, want weet wat, as jy vir iemand gaan sê, dat jy het jou werk verloor, jy het nie kos in die huis nie, dan is jy een swak Christen. Jy kan nie dit doen nie. En die vijand lieg vir ons, hy het vir ons vastgetrek, en weet wat doen hy? Hier is die 8 punte wat ek net met die verdeel, hy bring jou op een plek van ontmoediging, discouragement. Jy begin mismoedig raak, want het voel vir jou, alles loop die hele tyd skeef. En saam met die mismoedigheid, maar jy wil sien, elke keer as iets breek, elke keer as iemand siek word, elke keer as daar financiële gebrek, elke keer as daar het probleem is, dan sê die vijand vir jou, maar jy het droog gemaak, en die Here het van jou begin onttrek. Die Here is kwaad vir jou. Want jy sien, die godsdienstgeest, die religious spirit sê, jy moet die hele tyd perform, om die guns van die Here te wen. As jy alles verkeer, as jy iets verkeerd doen, dan sê jy nie meer goed genoeg vir die Here nie. Dat jy kan nie sy guns sê nie. Wat is nie wat die Here sê nie? Ek wil jou aanmoedig, gaan loor weer, luister weer na die boodskap wat jou bedien het die 15de Augustus. Mense, die Here het my en jou onbeskryflik lief. Hy sê in Johannes 10 vers 28, hy sê, wie sal jou uit my hand uit kan uitdruk? Maar die vijand kom en hy leen, en hy ontmoedig ons, en ons kom op die plek van discouragement, en die volgende ding wat gebeur is, daar kom een verwarring, hy bring confusion, en ons raak verward. En weet wat is vir my die eerste verwarring, wat ek mee te doen gehad met die vieslike COVID ding? Is dat die COVID isoleer mense. Dit plaas jou, jou geliefdes beland in die hospitaal. Dodelik siek. Jy kan hulle nie gaan besoek nie. Hier sit gemeentelede, ek kan nie aan huis gaan by jou nie, want ek kan nie ingaan by jou nie. Oh, oké, okay, ek in de hand en gesê maar, en jou ons het hulp, nou gaan ons maar in. Voordat ek rij, dan sê Amanda, jy stop by die hek, jy gaan nie daar in nie. Ja, my liefie.
sal nie ingaan nie. Wat maak jy? Hier lees ek mense, hulle het suurstof nodig. Gaan nie maar in. Wie sien hierdie ding maak, maar wie wat van die hartseerste gewees, is wanneer ek sit by mense, dan sit jy baie keer met mense wat finansieel dramas gehad het, en hulle het op 'n plek gekom, hulle het nie meer die mediese fonds nie. Dan sit jy met mense, dan sit van die manne, dan loop die trane, en dan sê, dan bring die vijand die verwarring, hy sê, dis my skuld, dat ek finansieel nie vir my huis kon sorg, en my vrou sorg, ek het nie meer kon bekostig, om 'n mediese fonds te hê nie, want jy sien, my hoop, my verwarring het begin kom, I don't speak Jesus anymore, en voel sleg, want ek kan nie bekostig, my vrou na een hospitaal toe, private hospitaal te stuur, Wie wat is my die hartseerste verwarring is wanneer jy sit met iemand en in hulle liefde een van jou familielede of geliefde is dood aan COVID en wat is die leen, die verwarring wat die vijand bring, dan kom sê maar ek, dis my skuld ek het my vrou, ek het my ouers, ek het my kind aangesteek, ek het my kind siek gemaakt ek het my geliefde siek gemaakt dis verwarring, is confusion, hy lieg vir jou Jy het nie iemand siek gemaakt nie. Ek het nie gekom en gesê, hier is ou Tim, yes, ek het vir jou ietsie wat ek vir jou wil gee. Ek het 'n lekker COVID pakkie vir jou. Ek wil jou, ek, dis mis nie, die vijand bring verwarring en hy lieg vir ons en ons sit naderaan met hy skuldgevoelens en aanklag van dis my skuld. Want hy lieg, want hy bring verwarring by jou binneste. Mense, ek gee nie om, ouens sê, hierdie COVID kom van Wuhan daar in China, ek gee nie om, ek weet nie waar het vandaan kom, al wat ek weet, ek glo, hy is uit die hel uit gebore. Of hy nou gebore is in 'n laboratorium versprei is, of waar het vandaan kom, mense, hoop, waar die, dis van die vijand af. Dis nie van die Here af nie. Maar die Here maak nie mense siek nie. Hy het sy seun laat sterf, deur sy wonde is ons genees, hy het die prijs betaal, vir sy, hoe gaan jy nou siek maak? Nou strei ons waar het, wat, man, dit kom van die vijand af, bottom line, maar hy bring verwarring, en hy bring confusion tussen ons, en mense, ek en jy begin perspektief te verloor, en die derde ding wat gebeur is, mense gaan nou, en dan begin jy in 'n depressie ingaan, 'n negatiewe plek, en weet wat, wanneer ek in die depressieve plek ingaan, wanneer ek in die donker gat begin ingaan, en ek begin lig verloor, en as ek 'n lig sien, ek gaan in die tunnel, en as ek 'n lig sien, dan sit nie meer 'n lig nie, as 'n trein wat kom, en ons gaan in die donker plek, en wanneer in die donker plek begin gaan, dan weet wat, dan begin ons, ons hou op Bybel lees, ons hou op bid, ons bevraagteken die Here, en ons bevraagteken alles wat hy doen, en die vijand sê vir jou, sien jy, die Here het jou gelos, ek wil vir jou sê, hy het jou nie gelos nie, maar jy sien, wanneer hy selfs in die plek is, ek het gekom op 'n plek, en ek sien lekker toe ek met jou gesels, en sien ek, ek sien die enigste wat al gekom, mense toe ek op 'n stadium so siek gevoel het, ek voel ek wil nie bid nie, ek kan nie bid nie, Bybel lees kan ek in elk geval nie, want ons maak so, goed swem vir jou, en dan voel jy nog skuldig, want jy bid nie, en nie wat, dan sê Romeine 8, wanneer ons nie weet, wat om te bid nie, tree hy vir my in, met onuitspreeklike versigtinge, Jy sien, maar hy lieg vir jou. Hy vertel jou leens. Want hoekom? Hy wil jou vernietig. En nadat jy in depressie kom, en weet wat is die vierde ding wat begin gebeur? Ons word visieloos. Ek verloor visie. We lose vision. Ek verloor rigting. Ek verloor my hoop en my roeping en alles wat die Here oor my het. Ek verloor rigting. En wanneer dit gebeur, die vyfde ding wat gebeur, ek raak gedisoriënteerd. Ek weet nie meer wat ek kan doen nie. Ek weet nie meer wat die posisie wat ek het. Ek weet nie meer wat my plek is. Ek weet nie waar ek is nie. En vooral in my verhouding met die Here en met mense.
Ek weet glad nie meer wat ek kan doen nie. Ek hoor nie die stem van die Here nie. En omdat ek so gedisoriënteerd raak, dis vir my asof al luister ek 'n preek, al luister ek iemand se boodskap, al iemand probeer iemand my bemoedig, gaan hier in en daai kant uit. En dan die sewende die sesde plek sou ek sê, ek kom op 'n plek wat ek begin onttrek. Ek onttrek my van mense. Ek onttrek my van die ek neem my COVID wat jy isoleer. COVID isoleer jy, maar jy gaan in 'n dieper isolasie. En het voel vir jou ek is alleen. Ek is verlore. Ek wil weer sê, die vijand lieg vir jou, want jy sien Johannes 10 vers 28 sê, ek gee julle die ewige lewe, en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan. Niemand sal julle uit my hand uitdruk. Die Here sê, ek sal jou nooit begewe, ek sal jou nooit verlaat nie, en die plekke wat het vir jou voel, jy is die mees eensame, die mees geïsoleer, die meeste alleen, wat ek vir jou sê, die Here sê, ek is daar by jou. Want hy het gesê, ek sal jou nie begewe, ek sal jou nie verlaat nie. Het gaan nie oor wat jy voel nie, wat jy beleef en wat jou perspektief is. Dit gaan oor wat hy gesê het, wat hy beloof het. En hy het gesê, ek sal jou nie los nie. En al voel het vir jou, ek is alleen. Jy is nie. Hy lieg, hy trek 'n doek oor jou kop en hy sê vir jou, waar is die Here? Ek wil vir jou sê, hy is by jou. Hy is in jou. En die sewende is, ons kom op 'n plek van wanhoop. Despair, sê die Engelse. Hopeloosheid. Ek het hoop verloor. En dan die laaste ene, defeat. Ek is verslaan. Ek is op 'n plek wat ek net bestaan. Ek leef nie. Ek het nie hoop nie. Ek het nie visie nie. Ek het nie dryf nie. Ek het nie passie nie. Ek het nie energie nie. Weet wat, jy gaan sit. Jy kom op 'n plek. Ek het al gesien. En net op 'n plek hier sit. Weet wat, as jy die mense se oë kyk, daar's nie lewe nie. Hulle smile nie. Hulle lag nie. Die skouers hang, als hang. En kyk tot mense se gesigsuitdrukkings, die mondhoeke hang. Daar's net lewe. Weet wat, hulle haal asem en hulle eet. En dan lieg die vijand vir jou, dan sê jy net een suurstofdief geword. Het voel vir jou, hoe sê jou Jannie gewoon altijd, jy voel soos een plek dat jy voel, I'm a useless specimen of the human race. Jy bestaan net. En die vijand lag al die pad bang toe. Want hoekom? Ek het jou verslaan. Ek vernietig jou. En maak jou, I've defeated you. En as jy moet kyk, waar staan jy vanoggend? Is jy op 'n plek van verwarring? Is jy op 'n plek van dalk net moedeloos? Op 'n plek van ontmoediging? Is jy op 'n plek van verwarring of depressie? Visieloos? Waar is jy? Wees eerlik met jouself. Kyk na die woorde wat jy praat, kyk na jou taal, kyk na jou woordeskat, kyk na die gesprekke wat jy het, en wat is die gesprekke wat uit jou mond uitvloei? What are you speaking? Ek wil jou kom aanmoedig, ek wil jou kom bemoedig vanoggend. Die Here het jou nie gelos nie, die Here het nie op jou opgegee nie, die Here is met jou, hy wil jou vat, hy wil jou dra, hy wil jou deurvat. Jy sien Johannes 16 vers 32, is net voor Jesus' kruisiging, hy skryf daar, hy sê, kyk die uur kom, en het nou gekom, dat julle uit mekaar gejaag sal word, elkeen na sy eie toe, en my alleen sal laat. Toch is ek nie alleen nie, omdat die Vader met my is. Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Hoor wat sê die Amplified, hy sê, but take notice, the hour is coming and it has arrived, when you will all be dispersed and scattered, every man to his home, leaving me alone. Weet wat, toe ek dit lees, dan voel het vir my, het ging soos COVID. We've all been scattered.
Ons is verdryf, ons is weggejaag, ons is elke keer na sy eie plek toe. En wie wat sy hartseer? Ek is by my eie plek, baie mense is by hulle eie plek, hulle tot Jesus alleen gelos. Wat hulle die Here? En die vijand lieg van ons om te sê, as jy nie kerk toe kan kom, na die gebouw toe nie, dan is die Here, is moes nie by jou huis nie, hy is by die kerk. Nee man, jy is die kerk. Jy is nie alleen by die huis nie, hy is saam met jou. Maar ja. Hy sê, you will all be dispersed and scattered, every man to his home and home, leaving me alone. Yet I am not alone, because the Father is with me. Ek wil vir jou ook kom sê, jy is nie alleen nie, die Vader is met jou. Hy sê, I've told you these things, so that in me you may have perfect peace and confidence. In the world you have tribulation and trials and distress and frustration. But be of good cheer, take courage, be confident, certain, undaunted, for I have overcome the world. You will have peace. Wie wat, ek kan jy kan vrede hê. Al is ek by die huis, ek kan sy vrede hê. Want wie wat, hy het die wêreld oorwin. En in hom kan ek vrede hê. Maak nie saak wat COVID aan jou doen nie. Baie mense is dood. Baie het geliefdes aan die Here afgestaan. Maar jy sien, dis nie die einde van my en jou story nie. Ek sê het altyd by begrafenisse en ek is amper klaar. Charles Spurgeon het gesê, the day we begin to live, we begin to die. Death is the end of dying, not the end of living. Die dag wat jy gebore word, sê eintlik, jy begin om dood te gaan. But death is the end of dying. It's not the end of living. Vir my en jou as kind van die Here. Die dood is nie iets wat ons bedreig nie. Dis nie die einde nie. Dis nie die einde van die story nie. Dis nie die einde van die story nie. In hom kan ek vrede hê. En ek bid dat hy sal ons bring op 'n plek. Kan my en jou gesprekke wat ons het met mense, dat ons daai geleentheid sal gebruik, dat die vrede van die prins van vrede wat in my is, dat daai vrede oor ander kan begin spoel. Speak Jesus over people. Deel die Here, deel die hoop wat in jou is. Deel die vreugde wat in jou is. Deel dit wat in jou is. Ons het geleentheid om dit te kan doen. Jy sien, hy het 'n naam bo elke naam. Sy naam is bo COVID. Sy naam is bo die jab. Sy naam is bo alles, man. Kom ons speak, Jesus. Kom ons verander die stories. Kom ons verander ons gesprekke. Ag, ek hoop het maak sin vir jou vanoggend. Ons gaan nou net weer na die lied luister. Terwyl jy om luister, wat het dat jy sal ervaar net, hoe sy naam oor jou lewe is. As jy vanoggend sit op 'n plek wat het vir jou voel, maar ek is op 'n plek wat ek verward voel. Ek is op 'n plek wat ek ontmoedig voel. Ek hoor soveel keer die verwarring wat by mense is. Moet ek inent, moet ek nie. Hou op worry daaroor. Wat jy ook al gaan doen, wil ek vir jou sê, dit wat hy sê in Romeine 14 vers 23, doen wat jy gaan doen in geloof. En hoor wat sê hy. As jy Romeine 14 vers 23, die laaste gedeeltekie, die hele gesprek het eintlik gegaan oor vleis eet of nie vleis eet nie. Dit maak jou rein of onrein. Of dit maak jou onrein, maar die hele gesprek, maar hy eindig dit af en hy sluit af. Hy sê, for whatever does not originate and proceed from faith is sin. Whatever is done without a conviction of its approval by God is sinful. So whatever jou conviction is, whatever jou oortuiging is vir oggend,
Weer, ek sê nie vir jou, dis reg of verkeerd of jy inent nie. Ek sê, dis jou besluit. En kom ons respekteer mekaar se besluite. En hou op om mense so te verwar. Wie wat as ons kan stil word en sy stem hoor, wat kan ek regtig doen, wat hy vir my sê. En wie wat as jy voel, ek gaan inent. Moet nie inent omdat jy vrees en of dat jy bang is. Doen het, want dis wat jy voel, is vir jou die regte ding om te doen. So ek doen het in geloof. Maar as jy dit nie doen nie, jy doen het nie, want is vir jou, ek doen het in geloof. Nie uit vrees vir die chip of die merk of wat die argumente alles oor is nie. Doen het in geloof. Want as ek het nie in geloof doen nie, dan sê hy, dan is het sonde. Hoor wat sê die Passion Translation, hy sê, for anything we do that doesn't spring from faith, is by definition sinful. So wat jy ook al gaan doen, doen het uit die oortuiging van geloof. En dis wat ek geloof, dis wat vir my is. Hou op na al die stemme luister en word stil voor die Here. En kry sy vrede, jylle sal vrede hê. En mense ons gaan sport sê in die wereld, hy het gesê, there will be trial, there will be tribulation. Ons gaan sport sê. Maar hou goeie moed. Hou goeie moed. Ek wil jou uitdaag. Wil jy nie Efesiërs 3 vanaf vers 16? Print dit uit op 'n kaartjie. Skryf dit dalk neer. Sit dit op jou selfoon ergens. Maar wanneer jy in kontak kom met mense, voordat jy 'n paadjie skei, wil jy nie hierdie gebed oor hulle bid nie. Ek wil jou challenge om dit te doen. In plaas van dat ek mense wegstuur met groter verwarring, groter onsekerheid en deel van die probleem is, kom ons bid hierdie gebed. En ek sluit met dit. Efesiërs 3 vers 16. Ek wil dit vir die lees in die Afrikaans en die Amplified. Hy sê, ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan jou die krag sal gee om innerlik versterk te word. Dat Christus deur die geloof in jou hart sal woon en dat jy in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Ek het nou so 'n bietjie verander in hom. In plaas van julle sê ek jy. Hy sê, mag jy in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag jy sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan. Mag jy heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag, wat in jou werk, magtig is om oneindig meer te doen wat jy bid of dink. Aan hom kom die eer toe in die kerk. Deur jou verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Amen. Skryf daai ding neer, vat daai ding, bid dit, maak het jou punt en vraag vir iemand, Wayne, voordat jy loop, kan ek nie hierdie gebed oor jou bid nie? Want jy sien, dis die gebed wat Paulus gebid het oor Efese en wat hy oor ons bid. Hoor wat sê in die Amplified? En hy stel het so, hy stel het net bietjie breër daar, hy sê, may he grant you out of the rich treasury of his glory to be strengthened and reinforced with mighty power in the inner man by the Holy Spirit himself indwelling your innermost being and personality. Hy sê, may Christ through your faith actually dwell, settle down, abide, make his permanent home in your hearts. May you be rooted deep in love and founded securely on love, that you may have the power and be strong to apprehend and grasp with all the saints, God's devoted people, the experience of that love. What is the breadth and length and height and depth of it? That you may really come to know practically through experience for yourselves the love of Christ, which far surpasses mere knowledge without experience, that you may be filled through all your being
unto all the fullness of God may have the richest measure of the divine presence, and that you may become a body wholly filled and flooded with God Himself. Now to Him, by in consequence of the action of His power that is at work within you, is able to carry out His purpose and do superabundantly, far over and above all that you may dare ask or think, infinitely beyond your highest prayers, desires, thoughts, hopes, or dreams. To Him be the glory in the church, in Christ Jesus. Amen. Skryf het neer. Draad in een kaartje. So ek sê, sit het op je phone. En als je met iemand gesels het, voor het loop, sê, kan ik hierdie vir jou bid? En lees dit oor die persoon. I want to speak Jesus. Ek wil Jesus sy naam oor jou plaas. Ek wil vir jou hoop visie gee. Ek wil jou kom bemoedig. En daar waar jy sit, Dani, sluit net jou oor, of jy kan kyk die video wat speel. Corné, jy kan hom sommer op die skerm sit. Maar luister hom net. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom, I speak Jesus. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows. In the darkness over every enemy,
us, over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within His presence. I speak Jesus. Ah, ek en jy, waar ons beweeg, hoop bring, lewe bring, geleenthede gebruik om sy lig uit te dra. Moenie vasgevang word in die wip van die vyand, sy leuns en sy plan om te steel, te moor, te slag en te verwoes. Stap vorentoe en jy wat op 'n plek sit, wat jy voel jy's alleen, hy lieg vir jou, jy's nie alleen nie. Jy's nie alleen. Druk die trots in jou sak, vir die vyand vir jou gelieg het. Speak, Jesus. Roep sy naam in die dag van benoudheid en hy sê, hy sal jou uitred. Roep hom. Roep jou broers en susters. Bel hulle. Kom ons staan saam. Terwijl jy staan. Vader, dankie dat ek net ook vanoggend. I want to speak Jesus oor elkeen wat in hierdie plek is. Ek wil die naam uitroep oor elkeen. Elkeen wat hierdie boodskap luister, ek spreek sy naam oor jou uit. Jesus. Lewe en lewe in oorvloed. Waarvoor hy gekom het. En ek spreek het oor elkeen uit in Jesus naam. Ek wil uitroep vir oggend en sê, staan op en leef, want sy lig het gekom. Arise, shine. From the prostration in which circumstances have kept you, arise, shine. The glory of the Lord has risen upon you. En ek spreek lewe in elkeen in Jesus naam. En Here, help ons om geleenthede te gebruik en 'n lig vir U te wees, 'n kanaal waardeur U liefde kan vloei. En ek dank U daarvoor. En ek seën elkeen wat hierdie boodskap geluister het in Jesus naam. Amen. En amen. Dankie, Corneille.